Goeiemôre. Welkom hier by Inspireer. Lekker om saam met jou tyd te spandeer. Ons tema vir hierdie week is natuurlik empatie. Ons kyk na wat sê die woord vir ons? Wat leer die Here ons? Wat is sy verwagting van ons rakende empatie? Hoe kan ek met meer empatie leef teenoor ander mense? En as jy onthou, ek het in die begin vir jou gesê, simpatie is wanneer ek iemand jammer kry, empatie is wanneer ek intree, wanneer ek iets doen of wanneer ek 'n besluit neem rakende iemand se situasie. En vandag is ons daar in Matteus 5 vers 7 en Jesus is aan die woord. Hy sê: "Salig is die barmhartiges, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word." Kort sinnetjie, kort versie, baie betekenis, baie skok. Hy sê: "Salig is hulle wat barmhartigheid aan mense bewys, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word." Nou ek en jy moet nooit sê dit sal nooit ek wees nie. Of ek sal nooit op 'n plek wees wat ek iets nodig het nie. Of ek is te goed, ek is te slim, ek is te sterk, ek is te wel af. Die Bybel sê pas op vir hom wat dink hy staan, want vinnig kom hy tot 'n val. Nou ek weet nie van jou nie, ek het al geval in my lewe en nie net een keer nie, maar 'n paar keer. Maar die Here sê wanneer ek en jy barmhartig is, Jesus sê dis weer eens waarmee jy meet sal jy gemeet word. Christus sê vir ons as ek en jy barmhartigheid bewys aan mense, sal hy barmhartigheid aan ons bewys en sal hy seker maak dat ander barmhartigheid aan ons bewys. En dis net iets vir my en vir jou vandag in te gaan om te dink, ek en jy was waarskynlik al of sal dalk eendag op 'n plek wees waar ons ook nodig het dat die Here of mense barmhartigheid teenoor ons betoon. Nou Christus het natuurlik vir ons ontsettend barmhartigheid betoon toe hy vir ons aan die kruis gesterf het. Ek en jy wat dit nie verdien nie en hy weet dat daar moontlikheid is dat ons hom dalk nie sou gekies het nie. Steeds voer hy dit uit, steeds bewys hy barmhartigheid aan ons. En weer eens verwag hy dat ons in sy voetspore stap en dat ons hom volg. Paulus sê volg my soos ek Christus volg. En ons het nou vroeër die week lekker deur Paulus ook gereis. Maar bewys ek en jy barmhartigheid aan mense tot so 'n mate dat ons dit ook kan ontvang. Het ons mense lief soos wat ons wil lief gehê word? Die Here sê ons moet mense hanteer soos wat ons hanteer wil word. Is ek hard op mense wanneer hulle foute maak? Is ek hard op mense wanneer hulle val? Of probeer ek verstaan, probeer ek insien, probeer ek met mense vereenselwig? Het ek empatie vir hulle, soos wat Christus vir my het? Ek val baie, ek het baie foute, ek het sondes. Daar's klomp dinge wat ek doen wat ek nie moet nie. Elke nou en dan val ek. So een van daai dinge, is maar die lewe. Ek dank die Here vir sy barmhartigheid. Kan ek en jy dieselfde gesindheid hê teenoor die mense om ons, teenoor ons kinders, selfs teenoor vreemdelinge, soos wat Christus vir ons het? Kom ons bid saam. Here, dankie vir u barmhartigheid. Here, dankie dat ten spyte van alles wat ons gedoen het en steeds doen en die kere wat ons afvallig word, Here, dat u nie na ons kyk en sê ons is sleg goed nie, maar dat u kyk en sê hierdie is my kind. Hierdie is my kind vir wie ek gesterf het. Dankie Here dat u barmhartigheid nie opraak nie, Here, dat die genade elke dag vir ons daar is, vars, nuut. Here, en ons sê vir u dankie dat u hierdie prys vir ons betaal het. Uit die groot liefde en barmhartigheid uit. Ons eer u daarvoor. In Jesus naam. Amen. Jy moet 'n amazing dag hê. Sien uit om jou môre weer te sien. Totsiens.